En my tema van vanoggend is preek met jou lewe. Preek met jou lewe. Die afgelope tyd het ek myself te dikwels gevra, as ek in hierdie krisistye so kyk na hoe ons, wat sê ons as kinders van God optree, wat ons doen, hoe ons 'n weerspieëling is van die beeld van Christus. Ek was nou 'n paar keer by funksies gewees waar ek by mense sit en dan noem hulle self, hulle is kinders van God. En dit wat hulle weerspieël, laat 'n vraagteken by my. En bevraagteken ek dit. En dis maklik om met die mond te sê ek is 'n kind van God. Dis maklik om in die kerk hier te sê ek is 'n kind van God. Dis maklik om daar waar mense jou nie ken nie, te sê jy is 'n kind van God. Maar die vraag is, wat preek my lewenswyse? Wat straal my beeld uit? En ek wil vanoggend hê, as jy die lewende woord van God hê, moet jy gaan na Matteus 5, vers 13 tot 16. En vir julle wat nie weet nie, dis die bergprediking. En die bergprediking is seker een van die mooiste en die belangrikste gedeeltes van ons as kind van God, want hier kom Jesus en hy gee 'n kort verduideliking van hoe ons as kind van God moet optree, wat God van my verwag. Baie mense kom en hy sê, ek weet nie wat God van my verwag nie. Ek weet nie wat om te doen nie. Ek is in hierdie, hoe kan ek sê, wantoestand van wat van my verwag word. En ek wil vir julle sê, dis eintlik baie eenvoudig. Gaan dan in Matteus 5, 6 en 7, die bergprediking van Christus. En hy gaan vir jou die opsomming gee van wat van my en jou verwag word. Wat moet ek preek met my lewe? En ek het dit al baie gesê, jy is die Bybel wat 'n nie-Christen lees. Jy. En as jy vandag vir jou moet eerlik wees, hierdie week, wat het mense in jou Bybel gelees? Wat se preek het jy met jou lewe gegee? 'n Preek wat aanneemlik vir God is? Of is dit 'n wêreldse preek? Vir die wêreld te sê hoe ek moet optree, wat ek moet doen. Wat preek hierdie gemeente? Wat preek PPK Delmas? Wat straal ons na buite? Het ons al mooi gaan sit en dink oor dit wat ek preek met my leefwyse? Die Bybel wat die nie-Christen in my moet lees. En dan met alle tereg kan die ander gelowe sê ons is 'n klomp valse Christene. Man, julle is vals. Want dit wat julle sê in die gemeente en dit wat jy buite kan preek met jou leefwyse is nie dieselfde nie.